Goeiemôre liewe vriend. Vanmôre padkos vir ons manne. Vraag: het jy 'n goeie vriend waarmee jy kan gesels? 'n Mansvriend. Eene van dieselfde standaarde Bybel standaarde ensovoorts. Die rede is hier. Volgens die Wêreldgesondheidsorganisasie wys dit vir ons dat Suid-Afrika sit met die derde hoogste selfmoordsyfer. Ons weet en verstaan die vroue sit met groot syfers vir depressie, maar ons manne. Ons moet nie ons manne vergeet nie. Hulle kom tot op selfmoord en sit met selfmoordneigings. Die ouderdomsgroepe waar dit in val is veral tussen 35 tot 40 jaar oud. Daarvan is 70% van die selfmoordsyfer. Maar ek wil graag herinner, syfers wat besig om te groei is ons seuns in die laerskool en hoërskool. Omdat daar soveel emosie tipe situasies is. Die rede is vir ons mans om selfmoord te pleeg is werkloosheid, opbreek van verhoudings, vervreemdheid van hul kinders, depressiviteit, impulsiewe aggressiviteit. Ag, liewe vriende, dit is vir ons 'n swaar pil om te slik. Ons mans word grootgemaak om selfstandig te wees, om taaf te wees en ons het emosionele beperkings. Maar hier is ons twee dinge wat ons mans nodig het. Heel eerste een is 'n betroubare en eerbare vriend om kontak te maak om nie geïsoleerd te wees nie. Het jy so 'n vriend?